Goeiemôre. My naam is Jan, ek is 'n leraar by Ruimsig Gemeente. Baie welkom by ons online diens. Nou ek het gister verjaar, ek het 49 jaar oud geword. Ek kan nie glo hoe vinnig die tyd verbygegaan het nie. Ek meen ek kan onthou toe ek in matriek was, het ek gedink mense wat 35 is met kinders is stokoud. Ek meen oumas en oupas is 50 jaar en ouer. En volgende jaar slaan ek die groot 50. Nou, as ek terugkyk oor my lewe, is daar so baie mooi herinnerings. En soveel goed wat ek kan onthou, mooi goed van my vriende en my familie, maar daar's ook moeilike tye gewees. En hierdie herinnerings maak almal deel van ons lewensstorie. En ek weet nie van julle, maar ouer ek word, hoe vinniger voel dit vir my die tyd gaan verby. Ek meen vandag is die 25ste September, vandag oor 3 maande is dit Kersfees. Nou, in hierdie laaste jaar weet ek as ek terugkyk, het ons almal met COVID ook deur 'n moeilike tyd gegaan. Ons was geforseer geweest om te verander, om aan te pas, vinnig aan te pas. Maar God daag ons tog uit dat ons nie moet gelyk word aan hierdie sondige wêreld nie. Dat ons self moet gee as lewende, heilige offers vir hom. Dat ons moet anders te leef as wat die wêreld leef. Dat ons nie maar net in die rat race moet deelneem nie, maar dat ons moet anders te leef as die wêreld. Gegrond op Romeine 12 het ons in die begin van die jaar as leiers besluit dat die tema vir ons gemeente vir 2022 is leef anders met die woord. Ons het die laaste paar maande gekyk om anders te leef met ons verhouding met God, met mense, met onsself, met die wêreld en selfs ook met ons vyande. Maar die vraag wat ek vanoggend op wil fokus en ek wil vra om saam my daardeur te dink en te oordink is hoe leef ek en jy anderster in die wêreld met ons besittings en ons sukses? In ons samelewing gaan alles net om bo uit te kom, om bo aan die leer te wees, om so suksesvol te wees as wat jy kan, om soveel geld te kry as wat jy kan, om net in die ratreis nog te jaag vir meer en vir meer. Maar Jesus gee vir ons 'n heeltemal ander voorbeeld. Jesus leef anders. Jesus gaan heeltemal stroom op teen die samelewing. Hoor wat skryf Paulus vir ons daar in Filippense. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moet nie net elkeen aan sy eie belang dink nie, maar ook aan die van ander. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood. Ja, die dood aan die kruis. Jesus beweeg teen die stroom. Jesus amper, of dit soos roltrappe is, het opgaan, en terwyl dit opgaan, loop iemand teen dit af. Jesus is amper of 'n downward mobility is. Jesus gee sy godheid op. Hy word nie 'n mens nie, hy word 'n slaaf. Hy word nie 'n slaaf nie, hy sterf vir ons almal. Nou, al die ekonomiese druk wat ons het, al die goed wat ons op die oomblik beleef as gevolg van COVID, as gevolg van Eskom, as gevolg van al die pryse wat opgaan, maak dit nogal moeilik vir ons om anderster te leef. Nou, in Ruimsig Gemeente vra ons self as leierskap vir onsself ook die vraag, hoe leef ons gemeente anderster met ons besittings, ons geld en ons sukses? Vanaf die gemeente geplant is in 2001, het ons een besluit geneem en dit was die eerste 10% van die geld wat die gemeente inkry, gaan na buite die gemeente toe. Die Bybel gee vir ons opdrag om ons tiende te gee en die gemeente wil die voorbeeld daarvan stel. Maak nie saak hoeveel geld ons inkry nie. Die eerste 10% gaan na buite, na instansies of mense buite die gemeente. Maar ons begroot ook elke maand binne ons begroting vir hulpverlening om mense en lidmate in ons gemeente te help wat deur 'n finansiële moeilike tyd gaan of op 'n baie slegte plek is in hulle lewens. Elkeen van ons het druk. Ons is nie naïef om te dink dat dit net goed gaan met ons almal nie. Maar ons sien dit ook in ons bydraes. Die hoeveelheid bydraes bly dieselfde, maar die hoeveelheid bydraes, die geld word elke keer minder. En dit se druk op ons gemeente, dit se druk op ons begroting. Ons het hierdie begroting nodig om juis anders te leef, om juis 'n verskil te maak in die wêreld sodat God deur die gemeente ander kan seën. Ons soek nie net die 10% wat ons kan help nie. Ons kyk na ander geleenthede ook boonbehalwe dit waar ons op plekke kan help, waar ons 'n verskil kan maak. Nou hoe volg ek en jy Jesus se voorbeeld in hierdie ekonomiese tye van vandag?
Ek vra vir ons weer die vraag, hoe leef ek en jy anders met ons besittings en ons sukses? Ek dink die eerste vraag wat ons onsself moet afvra is, aan wie behoort hierdie geld en besittings? Behoort dit aan my of behoort dit aan God? Jesus vertel in Matteus 25 dat die koninkryk van die hemel is soos 'n eienaar wat weggaan en dan goue muntstukke gee in verskillende hoeveelhede vir die slawe wat agterbly. Daar ek nog altyd gewonder, hoeveel is hierdie goue muntstuk werd? In party vertalings praat hulle van talente. Nou in Matteus 20 vertel Jesus 'n gelykenis waar slawe gehuur word om in 'n wingerd te werk. Hier praat hulle van 'n denarii, die Afrikaans is 'n penning. In ander bronne lees ons dat 6000 pennings is gelyk aan 1 talent. So as ons die berekening doen, vir een persoon wat tussen 5 en 6 dae werk per week, gaan dit meer as 20 jaar vat om 1 talent te kry. 1 goue muntstuk is dus meer werd as 20 jaar se daglone. Nou, die doel van die gelykenis is dat die eienaar het hierdie goue muntstukke gegee vir die slawe om namens hom te bestuur terwyl hy weg is. Die eienaar het vir hulle verskillende hoeveelhede gegee as gevolg van die vermoë wat hy dink hulle het. Maar die belangrike is dat hulle moet woeker met hierdie geld. Hulle moet anders te leef, hulle moet 'n verskil maak met wat die eienaar vir hulle gee. Dit is vir hom belangrik en dit is 'n groot klomp geld wat hy vir hulle gee en elkeen van hulle daarmee toevertrou. Vriende, die gelykenis in Matteus 25 is ook op my en jou van toepassing. Wanneer ek en jy Jesus aanneem as ons verlosser en saligmaker, dan word hy ons meester. En dan kom ons tot die besef en ons verstaan dat alles wat ons het, kom van God af. Alles wat ek besit, ek behoort aan God, my familie behoort aan God, my gawes behoort aan God. Al my besittings, my sukses en my geld behoort ook aan God. En God vertrou vir my en jou om met sy rykdom op aarde 'n verskil te maak, om anders te leef, om ander mense daarmee te seën. God wil dit vir ons gee. Hy wil ons vertrou daarmee om te sê, maar bestuur jy dit vir my. Ek wil jou gebruik as 'n kanaal om 'n verskil te maak in die wêreld, om anderster te leef. Hoor wat skryf Paulus in Efesiërs. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Nou hierdie goeie dade is van groot belang vir God. Dis hoekom hy geld gebruik in hierdie gelykenis. Baie geld. God gee vir ons iets met baie waarde en hy wil hê ons moet dit namens hom bestuur. Ons moet 'n verskil maak waar ons is. Baie van ons dink dis net ryk mense wat iets waardevols kan doen, iets goeds kan doen. Ons kan nie regtig bydra en gaan nie regtig 'n verskil maak nie. Ons dink as mense na ons kyk, gaan dit nie regtig iets beteken nie. Mense gaan dalk dink dis te min of dit gaan nie 'n verskil maak nie. Maar hoor wat skryf Paulus ook vir ons in Kolossense 3. Wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Let mooi op. Hier staan nie as jy baie het of baie begaafd is nie. Nee, hier staan wat jy ook al doen, doen dit vir die Here. Maak nie saak wat jy doen nie, dit het waarde vir God. Selfs wanneer jy gee, as jy gee, het dit waarde vir God. Of jy nou R10 gee en of jy R10,000 gee, dit het waarde vir God. Vriende, as ons kan besef dat God wil deur ons werk, God het ons vertrou. Hy vertrou jou met jou finansies. Hy vertrou jou om daai finansies te gebruik om sy koninkryk uit te bou. Dat die meester vertrou jou met soveel om 'n verskil te maak in die wêreld. Nou, ek en jy het so baie wat ons kan doen vir die wêreld. Maar ek dink die groot ding wat moet skuif in ons koppe is, dis nie my geld nie. Dis nie my besittings nie. Maar dis God se besittings. En as ons daai besef het, as ons dit verstaan, gaan dit 'n groot verskil maak hoe ons met ons besittings, ons geld en ons sukses gaan leef. Nou die eienaar het verskillende hoeveelhede muntstukke vir elkeen gegee vir 'n spesifieke rede. Kom ons lees daarvan in vers 15. Vir een het hy 5 goue muntstukke gegee, vir ander 2 en vir 'n derde 1. Hy het aan elkeen volgens sy bekwaamheid gegee en toe op reis gegaan. Die eienaar het vir elke slaaf presies gegee hoeveel hy kan hanteer. Dit het nie vir die eienaar saak gemaak hoeveel hy vir hulle gegee het, vir hulle saak gemaak wat hy daarmee gedoen het. Dit het vir hom meer saak gemaak hoe hulle daarmee gewoeker het, hoe hulle dit bestuur het namens hom. Ons sien byvoorbeeld toe die een wat die 5 muntstukke teruggekom het en hy het verdubbel na 10 muntstukke, sê die eienaar van vers 21. Mooi so, jy's 'n goeie en getroue slaaf.
Oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel. Kom in en deel in my vreugde. En raai wat, toe die slaaf teruggekom het, wat die twee minstuk het en verdubbel, sê die eienaar ook vir hom, wel gedaan, goeie en getrouwe slaaf, oor min het ek jou toevertrou en baie meer sal ek jou oor aanstel. Die eienaar gee precies dieselfde prijs vir die wat 5 minstukke en die wat 2 minstukke gehad het. Dit gaan nie vir hom oor die veelheid, dit gaan oor wat hulle daarmee gedoen het. Vrienden, ek en jy fokus so baie op wat ons nie het nie en wat ander mense het. Ons vergelyks om te sê, maar hulle het baie, hulle kan meer doen. En ons kyk nie wat ons het nie. God fokus op wat jy het. God fokus op wat jy het, wat doen jy met wat jy het, waarmee jou toevertrou het. En ek dink die heel belangrikste ding is, ons moet net iets daarmee doen. Dit help nie, ons moet net sit of niks daarmee doen nie. En dis die probleem wat die derde slaaf gedoen het, wat die een minstuk gekry het. Kom ons lees daar in vers 24. Toe kom die een wat een goue minstuk ontvang het en sê, meneer, ek ken u en weet dat u 'n harde man is, wat oes waar u nie gesaai het nie en pluk waar u nie geplant het nie. Omdat ek bang was, het ek u minstuk in die grond gaan begrawe. Hier het u u geld terug. Daar is so baie Christene wat niks doen vir God nie, met hulle besittings of hulle sukses nie, wat nie hulle gawes gebruik nie. En ek dink dis omdat mense bang is, hulle gaan 'n fout maak. Hulle is bang, hulle gaan iets verkeerds doen en dan gaan God vir hulle kwaad wees. Vriende, God gaan nie vir jou kwaad wees, God vertrou jou. Hy het vir jou iets gegee, want hy wil jou toevertrou daarmee. Hy vertrou jou om daarmee iets te doen. Hy wil nie, jy moet moed opgee, hy wil nie, jy moet niks doen nie. Hy wil hê, wat hy vir jou gegee het, moet jy gebruik en toepas in sy koninkryk. Ons lees daar in vers 27. Dan moes jy my geld in die bank gesit het en ek sou dit in my koms met rente teruggekry het. Vriende, ek wil jou weer die vraag vra. Hoe leef ek en jy anderster in hierdie wêreld met ons besittings, ons geld en ons sukses? Alles wat ons het, alles wie ons is, is van God af. Wat het God vir jou gegee en wat doen jy daarmee? As ek weer eens aan my lewe terugkyk in hierdie 49 jaar, kan ek net God se voorsiening en God se hand in my lewe sien. Ek en my vrou het 'n besluit gemaak van die eerste dag van ons troue af dat ons die eerste 10% van ons inkomste vir God gaan gee uit gehoorsaamheid om anders te leef. Hoor my mooi. Ek probeer daardeur te brag of te sê ons is so goed nie. Maar ons besef net, maak nie saak waar ons is nie, as ons terugkyk in ons lewe, God voorsien altyd. God wil deur ons ander mense seën. God sê vir ons, as ons tiende gee, sal hy ons seën. Nou, ek preek die prosperity teaching van, ons moet God taart of uitdaag daarmee nie. Ek dink die beginsel is, ons moet 'n plek kom om te besef aan wie behoort dit. Is dit maklik? Nee, dit is nie. Daar is baie keer wat ek die laaste keer gedink het, met alles wat opgaan, miskien moet ons daar 'n bietjie minder gee. Maar dan kry ek net daai vrede, daai vryheid om te weet, maar hier is nie my geld nie. Dis God se geld. God voorsien vir my. Daar was moeilike tye, daar was maklike tye, en al die tye, God voorsien my. Ek vertrou hom dat hy my sal seën, dat hy deur my anders sal seën. Iemand het een keer vir my so 'n mooi illustrasie gegee. Hy het gesê dat as ek iets in my hande kry, as ek geld, ek maak my hande so toe, dan kan God nie maar deur my ander mense seën nie, want my hande is toe. Maar as my hande toe is, kan God nie nog meer in my hande sit nie, omdat my hande toe is. Maar as my hande oop is, kan God deur my ander mense seën. Maar my hande is ook oop om nog meer van God te ontvang. Ek wil jou uitdaag, ek wil jou vra, dit wat jy het, gaan dink daaroor, gaan bid daaroor. Besef jy dat dit van God af is? Ek sê nie om iets onverantwoordeliks doen nie, ek dink dis 'n besef van, alles kom van God af. Maar wat doen ek? Hoe woeker ek? Wat gebruik ek dit wat God vir my gegee het, om 'n verskil in die wêreld te maak, om anderster te leef? Kom, ek bid vir ons. Here, dankie dat ons weet, alles kom van U af. Niks wat ek het, niks wat ek is uit my eie uit. Uit my eie krag uit nie, ek verdien niks nie, dis net genade en 'n blessing van U af. Here, ek bid dat U deur die Heilige Gees ons elkeen net sal kan wys en herinner wat ons het. Here, party van ons het meer, party van ons het minder, dit maak nie saak wat ons het nie, die vraag is, wat doen ons daarmee? Ek bid, Here, dat U ons sal kan help, dat ons anders sal leef as die wêreld. Die wêreld wat gaan oor elke ou vir homself en die duiwel vir die wêreld wat gaan oor ek moet alles net nog meer opgaar, net nog meer en meer hê. Maar dat ons anders sal leef, dat ons 'n verskil sal maak in U koninkryk, dat U deur ons ander mense kan seën. Dankie vir al die voorsiening in ons lewens. In Jesus' naam.
Amen.